Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre. My naam is Pastor Pieter van Wyk en ek gesels met jou vanuit Bultfontein hier in die Vrystaat. Lekker koud vanoggend. Ek wil met jou iets deel wat ek as kind by my pa geleer het. En weet jy, dikwels meeste van die goed wat ons by ons ouers leer, kan ons maar onthou en dit weer vir ons kinders en vir ander leer. My pa het altyd gesê: Moenie als praat wat jy weet nie, maar weet als wat jy praat. Ek gaan dit herhaal. Moenie alles praat wat jy weet nie, maar weet als wat jy praat. En dit was vir my nog 'n les al die jare wat ek deel maak van my persoonlike lewe. Daar kom soveel dinge in ons op, in ons gedagtes, in ons denke, en dan praat ons sommer daaroor. En dan het ons nie 'n idee waaroor dit eintlik gaan nie. En in die proses maak jy jouself seer, jy maak ander seer en mense kom agter jy weet nie waarvan jy praat nie. So moenie als praat wat jy weet nie, maar weet als wat jy praat. Ek wil jou bemoedig vanmôre. Moenie als praat wat jy weet nie. Al het die dokters vir jou gesê jy het hierdie siekte toestand en jy daai situasie, moenie als praat wat jy weet nie. Maar weet als wat jy praat. Byvoorbeeld, sê daar's genesing vir my in Jesus naam. Ek is gewas deur die bloed van die lam. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Kan jy die verskil sien? Moenie als praat wat jy weet nie, maar weet als wat jy praat. Onthou dit maar net. Dis net iets wat ek vanoggend voel ek wil met jou deel en dit is lewensveranderend. Seëninge vir jou. Ons praat weer later. Mooi bly hoor.